Goeiedag graad 6. Ons gaan vandag gesels oor plante en lug. Soos ons weet, plante maak nie net vir ons kos nie. Hulle produseer ook suurstof. Nou ons weet nou al dat gedurende fotosintese is daar 'n paar goed wat gebeur. Plante benodig sonlig, hulle benodig water en hulle benodig koolstofdioksied om glikose te vorm en uiteraard van die saak suurstof af te skei. Nou diere en mense haal almal asem en ons benodig suurstof om asem te haal. Terselfdertyd asem ons weer koolstofdioksied uit as 'n afvalstof. As ons kyk na die afvalstof van koolstofdioksied, gebruik plante weer hierdie afvalstof koolstofdioksied vir fotosintese. Daar's twee nuwe definisies wat ons moet ken. Die een is suurstof. Nou suurstof is 'n gas in die lug wat mense en diere nodig het om asem te haal. Plante maak dit. Ons tweede definisie wat jy moet ken is koolstofdioksied. Koolstofdioksied is 'n gas in die lug wat mense en diere afgee wanneer hulle asemhaal. Plante benodig dit vir fotosintese. Ons kan ook nou 'n vraag vra. Haal plante asem? Die vinnige en maklike antwoord is ja. Kom ons kyk na 'n paar goedjies hoekom. Plante benodig ook suurstof om aan die lewe te bly. Plant is uiteraard van die saak ook 'n lewendige organisme. En soos ons weet, alle lewende organismes moet kan asemhaal. En vir asemhaling het ons suurstof nodig. Hulle haal asem in die nag en hulle gebruik slegs 'n bietjie suurstof. Hulle gebruik definitief baie minder suurstof as die hoeveelheid suurstof wat die plant gedurende die dag maak. Hulle stel ook net 'n bietjie koolstofdioksied vry. Uiteraard van die saak weer eens, hulle stel baie minder koolstofdioksied vry as wat hulle benodig vir fotosintese. Nou gedurende die dag haal die plant asem en hy fotosinteer. So beide van die prosesse vind plaas gedurende die dag. Hy gebruik meer koolstofdioksied as wat hy afskei. En hy vervaardig ook meer suurstof as wat hy gebruik. In ons volgende video gaan ons gesels oor voedselgroepe.